Want ek weet julle is mos almal Christene. Julle bid mos baie saam met die vrou wat jou klere stryk. Jy skel haar mos nie net nie, jy vertel haar die liefde van Jesus. Ek glo jy het al saam met haar nagmaal gehou en saam met die ou wat in die tuin werk. Of is sy kleur so dat ons nie by hom kan sit nie? Dis nou stil. Nee, ek sê maar net. Deesdae daar is mos 'n groen bordjie op stilte kerk. Ek is bly die ANC regering lyk dit my het daai goed begin afbreek. Ek is nie ANC nie, moenie worry. Die ander dag kom hulle by my, net so bietjie intro voor ons aangaan. Hierdie huis sit vol getuienisse. As ek net so kyk, gesigte wat ek ken. Ek wens ek kan net bedien wat hier sit. Hierdie mense wat hier sit, kan Suid-Afrika oorvat in 'n maand. Amen. Maar weet jy wat, ons het een wapen van die vyand. En 99,9% van die Christene val onder daai wapen. Luiheid. Luiheid. 'n Christen is een van die luiste spesies op aarde. Hulle sê al, as jy 'n bouer kry en hy rook dagga, los hom. Maar as hy 'n Christen raak, bou hy nie verder nie. Hulle raak lui. Dis hartseer, hè, maar dit is so.